Vertel ons jou storie hier uit op die koekblik. Laat die wêreld nie meer wonder wie jy is. Laat jou storie hoop bring. Gaan leef nou as prins. Leef as prins. Laat elke dag tel. Leef as prins. Laat jou lig verskil. Sakkie Pretorius. En wat, jy's 'n afrigter hierso. Ja, ek is lang jare ook afrigter by ons Union. Randfontein se eerste span ook lank afgerig. So ja, ons bly maar by die Kamikazes. Lekker. Wat gaan die edge wees vandag hierso vir julle? Wel, eerste ding wat lekker is, is so Choopie wat die hoof hier is, een van my eerste span manne ook. So is lekker om hom 'n bietjie te hê en ek glo dit gaan 'n lekker feesdag wees en die Groningen gaan oor Randfontein. Absoluut. Die manne hierso, Riebeek, Janview, terwyl ons speel natuurlik is dit 'n oorlog en na die tyd is ons weer vriende. Nou gaan ons almal bier doen. Dankie. Ek begin met die man wat bo staan. Nou ja, hier het ons nou die man wat watter span is hulle? Jan Guns van. Okay. Hier is ons nou by Jan Guns van Jan Viljoen. Nou die man het besluit hy is seker die hoofseun of die groot kaptein, want hy staan bo. Wat is jou naam? Pokkie. En hoe lyk die ding? Is jy reg vir die game? Ja, is reg. Posisie? Slot. Lekker. Ja. En wat maak jy hierso? Kyk hierso, draai bietjie in dat ons sien hierdie ou se tydwerk is hy ou dodgy knie of. Ja. Okay, maar sterkte met hom, nie seermaak nie, geniet hom. Dankie. Kom ons gaan hierdie kant. Daar sê, wie het ons hierso? Ek's Michael. Michael, watter posisie jol jy? Hakker. Watter jaar was jy Jan Viljoen? 2020, ja. Ja, okay, die man is net nou die dag uit, maar hy kan nie nou mooi onthou nie. Hey. Jy moet lekker jol. Daar sê, kom ons gaan verder. Ek is Eugene, was in 2020 in Jan Viljoen. En posisie wat jy jol vandag? Center. Center, lekker. Daar sê hierso, hier word die manne gestrap. Daar sien hierso ook 'n ou dodgy skouer. Wat gaan daar aan? Skouer seer gemaak. Daar sê, jou naam? Tian, Tian, posisie? Slot. Jaar? 2020. 2020, al die manne van 2020. Daar sê, laat ons daai strapping mooi doen en maak seker jy kan na die tyd in die buurtuin die res uitsort. Ja. Sê, hier sê, kom ons gaan aan gou hierso. Hier praat ons met. Dirk As hy- Lourens, ek speel vir Young Guns flank en ek is ook die kaptein. Wonderlik. Sê gou vir my, wat is die vir julle, wat is die uitgangpunt vandag? Want nou moet ons, julle moet die ou dodgy knie en alles reg kry. Hoe Kan kry dit jy nou die nie man? so stel nie, maar om vir Riebeek te verkrag. Daar's hy. Om hulle 'n bietjie hard te slaan. Daar's hy. Well done. Daar's hy. Hier gaan ons. Wie is ons hierso? Dis Ruben, ek's op vleuel. Daar's hy. Jaar wat jy gejol het? 22. 22. Mooi. Is jy reg? Alles daai tyd, daai knie is ook getyp. Ja. Is dit net vir die versekering of is hy regtig seer? Nee, hy's regtig seer. Okay. Daar's hy. Colin hierso van die Young Guns. Ek het 23 klaar gemaak en ek speel vir hulle hakker. Daar's hy. Hakker, lang man op die hakker. Daar's hy. Kom ons hoor gou. Goeiedag, ek is Vincenzo Versaggie, ek speel flaaf vandag. Ek het 2022 klaar gemaak. Okay, nou het jy die tee saamgebring, alles, is jy reg vir die Ja, Daar's hy. altyd, altyd. Kampala skop, speel jy nog rugby? Ja, ek speel vir Randfontein. Fantasties, lekker. Ja. Geniet hom vandag. Daar's hy. Sy wat is nou is Reino Hatton, 2020 matriek, speel skramskakel vandag. Daar's hy. Skrummie. En Ja. skrummies is maar die manne wat maar 'n bietjie vark in hulle het. Ja, dit is so. Daar's hy. Jolly ook nog rugby? Ja, Alibad, Okay. Alibad. Mooi. So dis 'n lekker outing vir jou Ja vandag. nee. Daar's Dis hy. daar vir die wen. Mooi, mooi. Daar's hy. Kom ons draai gou hierdie man om hierso. Daar's hy. Sê gou vir ons. Wat is jou naam? Andre, En posisie? 6 flank, En watter jaar het jy klaar gemaak? 2019. Okay, Jan Viljoen special, hè? Lekker, lekker goeie rugby daar gejol. Ja, lekker. Daar's hy. Geniet hom. Mooi. Daar's hy. Hier is ons by die ander manne hierso. Goeiemôre. Daar's hy. Wat jou naam? Rudio. Okay, en posisie? Ah, stad, Loskopstad. Daar is hy. Daar kom ons nou by die manne wat ek hier is die stad. Ek is sagte plek vir julle. Wat en is jy reg vir die game? Ja, altyd op. Mooi. Mindset is daar. Wat is die strategy om asem te hê? Ja, eerste 5 tree voluit op. Daar's hy. Geniet hom. Dankie. Het ek almal Jy het gegaan, jy het gegaan. Nee, jy het nie gegaan nie. Hierso by my. Daar's hy. Bring jou wyf saam, laat hy vir die mense wys hoe werk dit. Nee, is fyn. Daar's hy. Jou naam? Adrian. Adrian, posisie? Vleuel of fullback. Okay, en is jy reg vir die game? Ek's altyd reg vir enige game. Daar's hy. Watter jaar het jy gematrikuleer? 2024. Fantasties. Geniet die game. Daar's hy. my oom. Dankie. Bye. Dankie julle. Hier afrigters. Okay, nou hier het ons nou een van die afrigters. Ons gaan so probeer om tussen deur hulle ander op te kry. Wat is die strategie vir vandag? Die naam eers, dis hy. Ja, Fanie Skoonraad. Okay. Ons gaan rugby speel en hy man, ek hoop hulle het lunch gepak want dit gaan 'n rukkie vat. Lekker. Sê vir my, doen jy nog steeds coaching? Waar is jy betrokke? Ja, nog steeds by Jan Viljoen se eerste span, nou vir 26 jaar. 26 jaar by Jan Viljoen. Okay. En dit is daar specialness in julle skool, né? Ja, ek het die kamikazes begin, so. Fantasties. En sê vir my, die rivalry met Riebeeck, dit is nie, daar's nie liefde Nooit 'n nie. maklike game. Almal Nee. speel bo hulle potensiaal, altyd. Hoe mooi is dit 'n ou kan kom jol en na die tyd dan kan 'n ou lekker biertjie saam drink. Yes, 100%. Fantasties. Geniet hom, vat jou manne, geniet hom. Okay, nou wat gaan hier aan? Nou wat doen ons nog? Hy is nog steeds by die strappie. Ja. Okay, Hy het 'n masse knie, Roan Pieterse. Is hy, en jy is 'n coacher daar vandag? Ja, Young Guns en Jan Viljoen eerste span. Fantasties. Gaan jy 'n bietjie jol ook? Nee, daar sien maar dat my gaan dan duikie, so ek los dit maar. Ja. Lekker. Lekker. En kom hier deur. Wie naam? Ja, is Reino Wagner. Ek is die onderhoof van Hoërskool Jan Viljoen, ja. So ek is maar net hier so 'n bietjie te ondersteun. Volle vertroue in hierdie afrigters en spelers, ja. Lekker, ja, en jy help ons op 'n tyd ook in die Ja, nee, laat ons maar 'n bietjie motivate. Ons is familie, Kom, ja. al vier van ons. Ons is allemaal familie. Ja. O, okay, so dit is 'n dis 'n family business, family affair hierso. Ja. Dis hy. Geniet hom, manne. Hulle staan sommer so saam. Okay, nou hier is julle is ook in die Young Guns hierso. Ja, nou hier staan drie groot manne. Ek voel eintlik klein tussen hulle name. Touché, meneer. Daar's hy. Jaden. Dante. Daar's hy. Watter jaar het julle gejol? 2020 was ons met 2020, almal dieselfde jaar. Okay, jy laas jaar gemeet. Okay, maar Jan, jy het nog vars asem om hierso te hardloop. En julle is daar reg. Ek sien daar's nie getypery en goed nie, so julle is Nee, nie veel. Ja, nee, Wat is die strategie vandag? Ag, Net om lewendig te bly. Jan ons game control. Ja. Lekker, vat vas, gaan groot manne. Dankie. Nou ja, ek is hierso by Doopie van die Young Gun van Riebeeck Rand. Hoe lyk die dinge, Doopie, is julle reg? Ons is reg, die man is goed voorberei. Die manne is haastig om te speel en hulle is verskriklik baie lus. Hoe gelukkig is met hierdie ouens is 'n ou nou nogal bietjie bederf, want hulle almal speel min of meer nog rugby, jy. Ja, dit was eintlik moeilik hierdie jaar, want meeste van hulle speel eintlik nie klub rugby nie, want dan mag jy nie hierso kom speel nie, want die klub wil nie hulle moet kom speel nie. So meeste van hierdie ouens is aktief, maar ongelukkig nie met rugby nie, maar hulle is daarom fiks. Ja, maar is 'n paar groot manne hierso. Hier is 'n paar groot seuns en so 'n paar regte egte boere, van hulle boere in Amerika en so van hulle moet nog vlieg in hierdie maand iewers, maar gelukkig is hulle daarom beskikbaar vir ons. Mooi. Ek sien uit na hierdie game en sterkte. Waar is jy betrokke by die afrigting as jy weg is van hierdie af? Ek is glad nie eintlik betrokke nie. Ek help maar by die skole 'n bietjie uit hier en daar. Ek het nou gehelp met die Young Guns en dan speel ek self by die Old Boys. O, gaan nou 'n bietjie Old Boys vat. Ja. Fantasties. Natuurlik. Nou wie is hierdie man hierso voor ons hierso? Hier is my seentjie. Kyk daar so by die kamera. Dan sê vir ons, wat is jou naam? My naam is Heinrich. Ah, en dis die jou pa wat nou so mooi kan afrig hierso? Ja. Hou jy van rugby? Ja. Okay, watter posisie speel jy by die skool? Vleuel. Vleuel, dis jy is 'n vinnige man. Hæ? Wonderlik. Ek hoop jy het 'n lekker dag saam. Ek hoor jy gaan so 'n bietjie saam hardloop en alles dan nou. Ja. Gaan hulle vir jou 'n run gee op die game ook? Ek weet nie. Lekker, jy moet dit geniet, hoor. Dankie. Freddy. Freddy, lekker. Jy is hier so by die Young Guns in Riebeeck. Yes. Hoe lyk dit, pragtige hemde wat jy het? Ja. Etienne het dit gemaak. Okay. En wat is die gameplan hier vandag? Wel, ons hou die bal net deur die hands. Dan hopelik sal dit ons deurmaak. Ja. Julle is baie jare wat jy betrokke is by Riebeeck. Wel, my seun speel vir die Young Guns en my dogter is in Riebeeck. Fantasties. Geniet die game. Sterkte vir julle. Baie baie dankie. Dankie, Dis hy. man. Ja. Nou hierdie man het die mooiste naam wat bestaan, Werner. Toevallig is ek ook Werner. So, afrigter hierso by die Young Guns vandag. Daar sê ja, forwards. Okay, en kom jy self deur die Riebeeck stelsel? Ek kom self deur die Riebeeck stelsel, 2001 matrikuleer. So ja, nee, ek dink ons gaan 'n lekker game hê vandag. As ek nou so na die veld so oor die veld loop, jare terug was hierdie 'n klipharde veld geweest. As jy weet hier kom Randfontein toe, het jy gebrul, maar ek sien die manne kry vandag bederf. Hierdie is topklas. Is topklas. Nee, hy die is veld regtig topklas. Van waar ons was en tot dit waar dit nou is regtig. Is regtig Groot topklas. verskil. Yes. Skool is ook in 'n goeie hande nou. Dit is Baie goeie dinge hande. lyk goed. Yes, nee, definitief. Ja. Sterkte, ek wil nie lank hou nie. Nee, dis reg. Geniet dit. Baie dankie. As ons dit gaan oor kyk, gaan Knox inkom, hulle gaan balle wen. Dit help nie ons gaan op ons vyf en wil 'n bal agtergooi en verloor hom. So maak eerder vas. Sit! Ja, agter jou! Ja. Gaan hy. Ja. Yes man. Dit bietjie gereg. Yes. Oh. Nou Marco Labeskagni hierso by ons, die man is hy is nog in Riebeek Rand. Watter graad? Ek is in matriek. In matriek? Yes, maar jy's vol badges. Wys bietjie vir ons hierso. Ja. Baie suksesvolle tyd. Hoe is die skool? Nee, die skool is lekker. Die skool is regtig lekker. Okay. Posisie wat jy speel nou by die skool? Ek speel vaskop en vandag dink ek gaan loskop speel. Okay. Yes. Okay, julle speel nou in die hoofgame. Ja, ons is die hoofgame. Okay. Ja. En is jy reg vir dit? Ja, ek is reg, maar ja. Ek is regtig lus. Al die manne is reg. Ons het die hele week hard geoefen. Ja. Ja, ons is reg vir 'n groot pak slaag. Mooi hierdie hoedjies wat julle ook dra. Dis nou wat jy kry nou met die capping van jou eerstes. Gaan geniet dit, sterkte. En onthou daar is geen beserings nie, né? Ja, dis reg. So. Hulle twee het die skool gaan nou. My ander broer het die skool gegaan, né? Ek het die skool gegaan. My jonger broer het die skool gegaan. My twee seuns het die skool gegaan. Wow. Wow. Twee, die Salomon Strydom was my neef. Sy dogter van der Berg. Ja. Die is van der Berg, my kleinigkie. Wow. Wow. So hoeveel generasies is julle wat nou al hierso deur die Riebeek stelsel is? Okay, dis my baie bedank. Ja, fantasties. Van Dr. Klopper toe dit nog Riebeek was. Ja. Toe was dit nog nie so skool gewees nie. Hierdie was die sangklas gewees. Die meisietjies wat die koek en goed gebak het, hulle was net daarbo. Hierdie dit het later gekom. Die houtwerkklas meneer Buurman. Wow. Yes. Wow, dis amazing. Ek sê jou. Ja, dis 'n pragtige skool dit. Ja. Ja, dankie. Dankie man. Is hy? Ja. Dankie. Etienne, ek is eienaar van Redkus Bear. En ja, ons maak al die klere wat jy sien vir sport, wat die by die Big Rand en reg oor Suid-Afrika staan. Ja. Etienne, wow, jy weet ek het nou al so 'n bietjie met jou gesels, topklas klere wat jy het. Jy sit met al hierdie spanne wat nou vandag se truie is jy betrokke. Die eerste span by Riebeek, maar jy's ook betrokke met Fiji se span. Ja. So wat ons wel gedoen het is, ons het Rasta Reservenji, is ons ambassadeur vir Redkus Bear. En jy sal sien as jy kyk na die Facebook page, die Fiji Sports Council, sal jy sien dat ons is as 'n global partner geaanvaar as met Fiji Tech partner. En dan het ons ook DP World Player Tour, Player by Golf, Reece Enoch. Hy is ook dan 'n Reckless Bear Golf ambassadeur, ja. Wat is die verskil tussen 'n Reckless Bear en die gewone? Ons gaan nie manne se klippe gooi nie, maar wat maak jou klere uniek? Hoekom? Reckless Bear is vir regte mans, vir regte spelers, ouens wat kan gaan ons waarborg ook ons strye. So as jy hom skeer, replace ons op ons onkoste. Sure. Maak nie saak of jy in Fiji, Kaapstad is nie. Ons replace daai trui op ons onkoste, ons koerier op ons onkoste. Ons is ook net baie betrokke as dit kom by clubs. So ons sal byvoorbeeld net 'n klub join nie, ons sal letterlik invest in daai klub of in die skool. Ons het baie skole waar ons by betrokke is, waar ons net borg, want die skole finansiëel kan nie iets bekostig nie. Ja. En jy moet pligploeg om te kan ontvang. Ja. En jy moet doen met die regte hart, die regte gesindheid. Die hele klere is baie uniek. Jy het my op 'n stadium gewys hoe jy even jou stitching is ingestitch met jy so. Daar's nie 'n fake Reckless Bear hemp daarby. Well, julle maak seker Reckless Bear is 'n Reckless Bear. Ja, so ons het getrademark, al ons produkte is getrademark. Ons simpel voorbeeld, size tags, ons oor sekere patterns op ons truie, sekere patterns op ons klere, met ons ekstra myl voorgegaan en ons het gaan trademark. So ja, die competitors, ek meen as jy kyk, Nike is aan buitekant, jy kry 'n Nike hemp te koop in die China Mall. So daar's competitors wat doen wat ons doen. Ek het baie lank terug gesê ons is hier om nie deel te neem, ons vat oor. Ja. So ons volg met niks nie. Ja. So as ons iets doen, dan lei ons die mark daarmee. En dis hoekom ons is waar ons is vandag. Harde werk, gebed op die knieë. Alles by Reckless Bear is 'n gebedsaak voor ons 'n besluit maak, voor dit kom by 'n groot besluit. Die span wat ons het is fenomenaal. Daar's elkeen in wat 'n gebied werk, 'n spesialis in sy gebied. So dit maak 'n groot verskil in 'n besigheid, en as jou Christelike waardes reg is, soos by Reckless, dan is jy reg op pad. Jy sukses sal wees dan. Riebeek Rand, hoe amazing het hierdie skool uit 'n omdraai gemaak, hy netjies hè. Ja, kyk, ek moet vir jou sê, altyd, ek het die skool gegaan. My seun het laas jaar gematrikuleer, onderhoofseun. My jongste speel vandag eerste span hierso. Hulle altyd boeties het al saam gespeel in die eerste span. So ja, dit is hoendervleis. Ek strap hulle elke jaar. Ek kan die strapping doen. So daar's daai bonding tussen seuns wat jy het wat jy normaalweg het nie, om saam met hulle te kan tyd spandeer en dit is besig om weg te raak. Ja, dit en is so. So jy raak maar bietjie skrikkerig as daai gebeur, dan sien jy tyd hardloop uit. Die plek is silwerskoon en netjies. Ek gaan dat hulle doen regtig amazing job en ek dink selfs hierdie fees, ek dink die wonderlikheid is dat ons die geleentheid het om die local manne weer te trek en Randfontein lewe te gee op hierdie tipe ding. Ja, ek moet vir jou sê, as jy hierdie beker 'n paar jaar terugvat en jy vat hom nou waar hy nou is vandag, daar gaan ontsettend baie werk in. As jy kyk na die ander borge wat hier is, die mense wat betrokke is elke dag om die plek op die standaard te kry waar hy is, dis fenomenaal. Dis 'n gemeenskap wat saamtrek en dis min waar jy kry dat 'n gemeenskap saamtrek. Hier's wonderlike besighede in Randfontein wat letterlik baie doen wat ons nooit oor praat nie. Dis maar so unspoken rule onder mekaar om te help waar ons kan, en as dit 'n gemeenskap bymekaar maak, dit is wat jy kry. Jy kry 'n skool wat 100% op sekere topstandaarde is. Jy het die kleedkamer gesien. Stunning. Ons het baie dat tyd en aandag aangedruk. So weet ons probeer 'n skool en 'n span voel asof hulle professionele spelers is en dis wat ons vir hulle gee. Ja, absoluut. Waar kry die mense jou in die hande? Kyk, ons is op Facebook, ons is op die websites. Maar hulle kan ons direk kontak, so as jy in ons website ingaan, sien ons kontak besonderhede sien. Hulle gaan follow ons Facebook bladsy, ons TikTok account, Instagram account. En ja, as hulle ons sien, jy kan nie mis nie. Ek meen 90% van die mense wat loop met sublimated klere by die week is Reckless weer. Want Reckless is Reckless. Ja, dis Reckless. Ja, great. Dankie vir jou tyd en Plesier. Dankie en sterkte met die laaste om jou laaitie nou dit is 'n dis 'n billetjie. Ja, dit is. Dankie, ek waardeer. Dankie, Etienne. Dankie julle. Lekker. Ek is hier saam met Keaton van Yellow Rock. Nou die man het nou self rugby gespeel. Welkom hierso. Baie dankie. Ja, hoe voel die lyf? Nie meer wat hy kon doen in die ou dae nie, toe ons op skool was nie, maar ek dink die adrenaline is te veel. Mens dink nie daaraan nie. Jy gaan net aan en laat die lyf net maar sy werk doen. Ja, maar môreoggend dan Nee, ek dink môreoggend gaan ons verskriklik baie seer hê, maar ons vat hom maar soos hy kom. Ja. Yellow Rock, vertel ons bietjie. Yellow Rock is maar 'n mining supplies company wat ek en my pa oorgekoop het by 'n oom van my en ons het so 2 jaar terug begin. Net klaar gemaak universiteit, toe koop ons hom oor. Nou is ons maar hier so rond by Sibanye Stillwater, South Deep Ouens en ons supply bietjie van die mining pype en die goedjies daarso. Okay, so julle ja, baie baie op die mynwêreld. Yes, ja, myn veral, kontrakwerk en supply werk. Hoe is dit om so 'n jong man in die besigheidswêreld? Dit is bietjie verskriklik. Dit is baie intimiderend. 'n Mens kom jy eintlik altyd agter hoe intimiderend dit is as jy in 'n kantoor vol ouer man sit en hulle kyk op na jou en sê, "Kyk, maar jy sê jy nou bietjie wat se besluit." Dit is bietjie intimiderend, maar ek vat hom maar elke dag soos dit kom en leer elke dag iets nuuts en elke dag is daar iets wat ek leer en wat ek net beter kan raak. So ek vat hom maar. Julle het nou as borg ingekom hierso by hierdie Riebeek fees, Riebeek Randfees en dit is so amazing om ek sien te sien hoe Riebeek is weer lewe het. Ek meen dit is fantasties. Ja, nee, kyk, ons het die jaar te klaar gemaak het is 2020, toe het ons ongelukkig COVID gehad. So ons het ook een rugbywedstryd gespeel ons hele matriekjaar en toe moes ons huis toe. So dit is weer lekker om vir 'n slag na 'n matriekjaar wat nooit voltooi was nie, weer terug te kon kom en te sien dat die skool net elke jaar al hoe beter word, mooier word. As jy verbyry voel jy trots, jy voel trots om 'n Riebeek Rander te wees. Dit is lekker om dit as jou alma mater te hê en dit was lekker om net weer te kan op die veld kom na 'n jaar wat vir ons nie baie goed was, ons matriekjaar. Ja. Dankie vir julle sponsorship op die Riebeek Rand ook en dit is wonderlik, dit is goed vir die skool. Ek sê altyd 'n ou moet terug invest van waar jy kom. Dit is 'n mens wil altyd 'n nuwe land soek, maar jy moet teruggaan na die ou land wat jy in gewoonte is. Maar baie baie dankie. Sterkte met daai lyf en drink maar 'n ekstra panadetjie vanaand. Ek sal definitief. Baie dankie. Dankie. Nou ja, ons is hier by Drakie Jansen. Nou hierdie man is 'n VIP van VIP's by Randfontein. Wat 'n legende om hier te staan. Welkom by hierdie Riebeek fees. Reg, baie dankie. Ja, dankie. Dis 'n eer om hier te wees. Ja, jy het soveel jare hierso in Riebeek Rand ingestoot. Die rivalries is begin omtrent in hele gedagte. Ek het van 2001 afgerig tot 2008. Ek het al die Jannas Steel Giants gedoen, almal. En ek kan met trots sê, ek het nog net gelyk op teen hulle gespeel, nooit verloor teen hulle. Ja, so dis darem 'n lekker wen ratio. Lekker goeie rekord gehad. Wat maak hierdie skool so uniek? Want dit lyk tog so mooi as jy hier instap. Jy weet, ek dink aan die skool. Het meneer Krier hier was, het ek hier begin en Barenhorst, meneer Barenhorst en daai ouens, ons het tussen skool in Umbani. Daai ouens was almal ouens wat hulle pond vleis hier ingesit het. En dis hoekom ek sê hierdie skool is vir my diep in die hart. Ja, jy is nou baie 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 jare met dit betrokke. Ja, so dit nee, is is baie lekker. Ek het outjies gevat van onder af boontoe en ouens eerste spanne. Ja. Nee, ons het al die ouens gevat en ons het altyd 'n stryd teen Jan van Joen ons mekaar gevat. Ja, ja. Die ouens het mekaar uitgehaal. Dit was lekker. Jou rugbyjaar het jy Wes-Transvaal gespeel? Ja, ek het lank Wes-Transvaal gespeel en ek het Suidoos gespeel en ek het Noord-Vrystaat gespeel. Okay. En maar my meeste wedstryde het ek vir Wes-Transvaal gespeel. En watter posisie? Ek het vooruit gespeel. Vooruit, ja, en ek kon loskop uit vaskop speel, maar ek het al daai tyd voor. Dis hoekom ek van die man hou, want ek is self 'n vooruit, ja. Ja, So nee. dit is Ja, is 'n lekker plek. Maar ek het eers later jare begin vaskop speel. Maar ek was altyd maar loskop gewees en dit is my lekker om die laities te leer om vooruit te vat van nêrens af nie, dan maak jy hulle goeie. Soos even Georgie en even die hoof van die skool nou, Gerard, ja. Gerard, nee. Hy was eers ook een van die vooruit wat ek ook geleer het hoe om te skram en al daai goeders. Ja, dit is nie net enige ou kom en hy word 'n sit nie. Ja, nee. Ja. Ek kry swaar. Dus ek het teen groot ouens, Jan Lok en van den Merwe gestel en my moeilikste was teen wat se naam gewees, wat sy naam, Jan Lok. O ja. Lok en hy Meneer ouens, Jan Lok, ja. Ja, meneer Jan Lok en hy ouens. Ja, ons het al in 92 het Wes-Transvaal baie baie goed gedoen. Ons het ons eerste ronde net een game verloor, maar die tweede ronde ons wegspeel het ons bietjie afgesok, ja. Die rugby wat jy nou vandag al hier gesien het, Ek het net bietjie laat gekom nou. Ek het hierdie laaste Young Guns gekyk. Ek het nou iemand my laaitie speel nou hierso vir die ou manne. Ja. Hy as 'n klomp laities wat nou speel hierso. Die Vans en al die ouens daar wat ek weer saam gewerk het. Is lekker om weer so 'n bietjie saam met die manne hand te vat vandag. Ja, is lekker, ja, lekker. Dankie vir u tyd en geniet die res van die fees en baie dankie vir wat jy vir Randfontein en vir die Riebeekrand gedoen het. Dankie. Nou, ek is hierso met Zander Viljoen. Nou die man het nou self sy Riebeek klere aan, Riebeekrand, maar jy is ook betrokke hierso by die skool. Ja meneer, ek was laas jaar onderhoofseun gewees, hierso gematrikuleer in 2025 en trots om hier te wees vandag. Ja, wat presies doen jy vir in die borgskap nou vir die skool? Het jy So al die klere wat ons aan het, van die kouse, die broeke, die hemde en baie meer, het ons gedesign, uitgelê, gemaak om seker te maak vandag is spesiaal vir die manne. Okay. Daar's baie moeite, baie tyd, baie effort ingesit en as gevolg van borgers soos ons wat hier vandag was, is die rede dat die klere so mooi lyk en die dag so groot is. Ja, julle klere is baie goed. Ek het nou met jou pa gesels. Ja. Dis fantasties. Dit is proper, dis mooi klere. Maar dit is tog lekker as jy die klere maak en jy kan nou self vir jou enetjie weer aantrek vir 'n game. 100%, dit bring al ekstra bietjie trots uit jou uit om te weet dis jou eie handewerk, as ek dit so mag stel. Hoe was die game gewees vir jou met die Young Guns? Meneer, dis die passie van die sport maar, oomblikke raak heated, maar om kop bo water te hou is maar die belangrikste, ek moet sê. Dit raak op stadiums waar jy voel jy wil mekaar bietjie rondtrek, maar jy kan sien die sportmanskap skop deur en ons steek die trots in die sak en ons speel die game verder. Ek bedoel toe die manne seer gekry het om mekaar op te help, mekaar daar te wees, wederskant Jan van en Riebeekrand. Om mekaar te vra is jy okay en af te stap, mekaar se hand te skud en te weet dit word agtergeberg. Wonderlik. Dankie vir jou tyd. Meneer, dankie vir die voorreg. En dankie vir jou. Baie dankie vir die klere. Maak in die lyn staan. Goeie lyn staan deur Riebeekrand. Manne op die aanval. Ek is hierso saam met Jooste Henning nou. Jy's die hoof van die bestuursliggaam en oud leerling. Jy's 'n ouer van hierso. Jy's alles Riebeekrand. Absoluut koekies. Ja, dis my so lekker. Ek is nou van daai jaar as standaard 6 tot matriek hierso deur gewees. En dit is my so voorreg gewees om my kinders ook hier deur te sit. My dogter is hier deur, dieselfde. My seun is huidiglik hier in graad 10 en ja, ek is baie geëerd om as die voorsitter van die beheerliggaam te kan dien. So, watter jaar was jou matriekjaar hierso? So ek het in 99 matrikuleer. Okay. Ja. Vandag het jy nou obviously het jy 'n bietjie die manne gesien speel. Is daar 'n bietjie van daai manne wat jy die old boys raak gesien het wat Yes, dit was so lekker. Daar's manne wat saam ons op skool was, wat so 'n bietjie 'n paar minute kom speel het hier, so dit was so lekker om hulle weer te sien en te kon ondersteun. Ek dink 'n dag soos hierdie is baie lekker. Jy weet elke man sit bietjie in TV kyk en dan dink jy by jouself, ek sal like om bietjie weer bal te jol. Natuurlik. En hier is ook hierdie geleentheid vir hulle om dit te kan doen. So dis so lekker om die manne te kom ondersteun, ja. Jooste, julle is nou 'n span manne wat nou agter hierdie hele dryf van Riebeekrand staan. Ongelooflik. Ongelooflik wat julle besig is om hier aan mekaar te kry en reg te kry en reg te trek en te wheel en alles. Weet jy Koekies, om hierdie te kan 'n dag soos vandag te kan aanbied, maar om die tipe skool te kan wees wat ons huidiglik is 'n helse taak. So daar's so baie mense betrokke. Is die hoof, ons nuwe hoof meneer Gerard Meyburg doen ongelooflike werk. Hy het 'n bestuurspan wat hierdie plek hardloop. Soos jy nie kan dink nie. Ons onderwysers is ongelooflik. Ons bemarker Diana wat hierdie dag mekaar gesit het. So jy het so baie mense nodig om hierdie legkaart te kan bou en hulle doen 'n fantastiese werk. Ja. Jou kinders wat nou self hier deur is lekker om hulle half bietjie op jou voetspoor te vat, want jy ken die tradisie, so hy by die huis kom en hy sê vir jou, hoorie pappa, hulle doen, dan sê jy ek weet, want I've been there. Hulle kan jou nie vang meer nie, want jy ken al die triks van hierdie skool en jy ken die mense en dit is so lekker om onderwysers nog hier te hê. Wat daar was toe ek hierso was. So hulle kan nie vir jou kom stories vertel nie. Jou kinders weet waaroor dit gaan hierso. Ek het nou met oom Frik Badenhorst gepraat. Ek meen, dit is ongelooflik. Legendes en ek dink ons is bederf met hierdie tipe ouens wat deel is hier. So, wat sê die toekoms vir Riebeeck-Rand? Want ek dink nie ons gaan terugstaan nie. Ek dink die dinge gaan nou met 'n spoed optel. Absoluut. Kom ek sê soos die Engelsman sê, ons is nou gekeer om hierdie skool boontoe te vat. Ons het die regte mense in plek, die regte sisteme in plek en daar soos hierdie in hande vat met legendes soos oom Frik Badenhorst. Jy weet, ek was in Rapportry, ek is nog al die jare 'n Randfonteiner, ek was in Rapportry, hy was die hoof toe ek daar was ook gewees daai tyd. So om hom hier te hê en hande te vat met sulke legendes, is net vir ons ongelooflik, regtig. Hulle beteken so baie vir die gemeenskap en vir hierdie skool. So as jy in daai spore kan volg, dan weet ons is op die regte pad. Absoluut. En ek dink wat nou baie belangrik is dat die besighede in Randfontein inkoop op Riebeeck-Rand, want hierdie gaan die hart wees van hulle besigheid ook hierdie. Koekies, jy praat so waarheid hierso. Sonder die besighede en die ondersteuning wat ons het in hierdie dorp met sekere mense en besighede, sal ons dit net nie maak as 'n skool nie. Hulle klim regtig in as borgers van hierdie skool en hulle maak net dinge elke keer vir ons moontlik. As ons nie weet hoe dinge gaan gebeur nie, dan kom hierdie manne weer en hulle bring nuwe hoop en nuwe idees en nuwe net lig vir ons skool. Absoluut. Jan Viljoen, ou kan vir hulle ook eer gee, hierdie ouens hulle kom met hulle eie game hier, so hulle het ook nie teruggestaan nie. Yes, weet jy, dit is so lekker om van die Jan Viljoen manne te sien wat jy nou nog meer vriende is, wat besluit het om vandag bietjie betrokke te raak. Jan Viljoen en Riebeeck is nou maar regtig ankers van hierdie dorp. Ons is regtig van die opinie dat as jou skole sterk is in jou dorp, dan bou dit jou dorp uit. So, nee, dit is so lekker om Jan Viljoen te hê. Dankie, is 'n eer om saam met jou te gesels. Yes, dit is so lekker om julle hier te hê. Dankie vir julle. Baie dankie. Game time was, nou jy 'n bietjie die game face af. Yes. Jy's betrokke by Shangri-La, dis jou besigheid. Vertel ons, wat doen jou besigheid? Jong, Shangri-La is eintlik net 'n vakantiehuis langs die Kleurwiltuin. Dit is Marloff Park. Ek het so 3 jaar terug het ek besluit om 'n plekkie daar te koop. Eintlik soos 'n belegging, maar meer soos 'n aftreeplekkie. En dan hier ek kom uit intussen. Okay. Waar kry die mense jou in die hande met dit? Ek is op Facebook, Shangri-La, en dan is ek ook op my lekker slaap. Okay. Shangri-La @Kruger. Okay. Kom ons gesels 'n bietjie Riebeeck-Rand. Ek meen, dit is, hoe amazing is dit, julle het nou vroeër gejol, gewen. Hoe lekker is dit weer, hè? Yes, dit is ongelooflik. Kom ek sê vir jou, ek was hier in matriek 2004 en om weer teen Jan Viljoen te kan speel, wat 'n eer, wat 'n eer. Ons is aardsvyande en tog agterna is ons baie goeie vriende. Ja. So dit was lekker om saam met die vriende op die veld te kan sit. Alhoewel jy hulle nou nie kan slaan nie, maar ons kan hulle slaan met 'n tackle. Dit was die lekkerste. Dit was die Maar lekkerste. maar jy kon gevoel het, daar was 'n ernstigheid. Die ouens het nie teruggehou nie. Natuurlik, kyk, op die veld is daar geen respek nie. Ek het dit vir ons gesê, jy verdien respek. Ja. Na die game, al die respek en dan kan ons altyd 'n biertjie gaan drink na die tyd. Jou dinge by Riebeeck-Rand, is jy nog baie betrokke? Ek is nou op die beheerliggaam. My oudste meisiekind is nou 16, sy is hier op skool. Ek en Johan Lensley is deel van die gebou en terrein. So ons hardloop daai gedeelte van die beheerliggaam. Okay, wonderlik. En die poplap wat jy hier onder het, wie is sy? Hier is my jongste meisiekind. Haar naam is Henry. Henry. Sy is die 4de een. Ja. Ja, en sy hulle oom. Is dit lekker met die rugby? Baie of bietjie? Wil jy liewerste by ander goedjies wees, netbal en butterflies en goed, nee? Sê jy hou van netbal? Hou jy van netbal? Okay, jy's pragtig en dankie dat jy ook hier so is vandag, hoor. Sê Hier dankie, tussen oom. al hierdie klomp manne. Sê dankie oom. Dis hy. Dankie Doopie, dankie vir julle Daar's hy. tyd en wel dan vir wat julle doen hierso. Ja, natuurlik. Dit is, ek sê altyd in 'n dorp, as jy 'n goeie rugbyklub het en jy het 'n goeie skool, het jy 'n goeie dorp. Absoluut. En dit is waarna ons streef. 100. As hy. Dankie, waardeer. Van ons ander dinge wat ons wil doen is ons wil geldinsameling aan. Ek is deel van die NGO ook geldinsameling. Met 500 sterk. Johan nou, Johan het ongelooflike tyd en werk ingesit op hierdie projek om hierdie Riebeeck Run ding. Johan, well done. Ag, baie dankie. Well done. Jy is by die beheerliggaam. Ja. Julle is almal manne wat hande insteek. Daar is nie eintlik titels, hier is manne wat hande wat werk. Ja, nee. Ja. Also ons het net 'n bietjie saam gestaan en nou doen ons dit om dit moontlik te maak vir almal hier so, ja. Verduidelik bietjie vir mense wat vat dit om so 'n dag aan mekaar te sit. Dit het nie gou gister besluit ons doen dit en vandag Ja, is. nee, kyk, jy moet 'n paar van hierdie jong manne, want ons hulle gaan ver uitgerou het. En jy moet ouetjies kry wat committed is, ouetjies kry by die oefenveld uit te kom. Hulle werk nou maar almal. Dis maar moeilik, maar ja, die ouetjies het dit nou so begin geniet dat hulle gesê het na die ding gaan hulle active bly om in die Buffelfees te speel. So die twee spanne wil nou 'n bietjie fiks bly. Ons gaan nou ander touchy speel. En as ons hoor van ietsie, dan sal ons daar gaan speel, maar in Oktober maand wil hierdie twee spanne baie beter wees omdat daar Johan, is belangrik om borge in te kry en ek meen die dorp leef vir aksies soos die. Dit bring mense in die dorp in. Hoe raak die mense betrokke van Randfontein by julle? Wat moet hulle doen? Jong, ons het maar gaan vra en gaan smeek en goed is, maar daar het mense mooi ingekom. Shangri-La, Yellow Rock, dit was ons groot borge gewees, Braai 3, waarvan ek self betrokke is. Etienne het na die party toe gekom, daar is regtig 'n paar ander manne wat gekom het. Ons het naderhand 'n spot op 'n trui verkoop, maar net om geldjie goeders bymekaar. Maar as iemand hierso in die dorp nou die sien en hulle sê, "Hoe ek wil ook my hand hier indruk." Wat maak hulle? Kan hulle julle kontak? Ja, hulle kan met ons groot baas praat, Gerard. Hy sal die mense wys waar om te gaan. Ons beheerliggaam is nou besig om hierdie skool reg te rig. So ons Hulle kan enige tyd enige een van ons kom sien. Ja. Dis ongelooflik. Weet jy, daar's nog nie een ding wat uit plek is nie. Ek meen vandat ek praat van op die rugbyvelde, in die change rooms, selfs as jy badkamers toe gaan, die goed is in plek, is netjies, is geverf. Jogg, julle skool is in 'n stunning kondisie. Ja, baie baie dankie. Ja, en well done vir wat julle doen. Vertel ons net hierdie, wat is hierdie? Hierdie dame wat ons hier agter het hier. Op 'n stadium het ons net vir so 'n insamelingkie kan jy kan 'n steen koop vir R1000. Dan is jy vir altyd in die kajuit. Daai het ons 'n paar jaar terug gekoop. My seun my gefos en dis 93 soos baie verskillende hoofseuns, onderhoofseuns wat dit gekoop het. Ja. Soos maar 'n geldinsamelingkie en ek kan 'n paar stene so maak en vir jou kinders eendag kom wys. Ja. Hierso, daar is my naam. Ek dink dit is belangrik dat die seuns hierdie kom doen ook. En ek dink ons encourage die ouens, al manne wat voorheen in Riebeeck is, wat in Riebeeck Rand was, wat al van lang tyd terug na die toe is om betrokke te raak in 'n steen te kom koop, jou naam te kom opsit. Johan, dankie. Dankie vir hierdie beautiful dag. Dankie dat julle my genooi het ook met die koekblikkie. Is lekker en ja, ons Nee, ons gaan nou saamwerk. Dis hy, fantasties. Baie baie dankie. Dankie. Okay, so ek het die Young Guns hierso van Riebeeck Rand, die 83 matriekmanne, die manne wat eers gejol het van 83 in Riebeeck, het ons nou hierso nou. Ons kan so van die punt af gaan. Julle gooi gou name en laat ons gou vir almal net sê. Remmer Klaas. Is hy? Manny Gonsalves. Johan Pretorius. Lucas van der Walt. Sakkie Pretorius. Jan Willemse. Hulle noem hom Rooinek. Ek weet nie vir watter rede nie. Ek was in 'n Engelse laerskool gewees en toe kom ek regte rugby speel in 'n Afrikaanse skool. Lekker. Kry ek die Rooinek byna. Lucas, hulle sê jy is die spokesman hierso. Ja, Hoe lekker is om pelle te hê? So pas aangestel. Ja nee, maar is ongelooflik. Ja. Die lekker ding van skoolpelle is ons ken mekaar van kindsbeen af en vir wie jy is, dis die persoon wie jy is en vandag nog. Dis En mooi dit maak om te dit baie sien. lekker. Dit is lekker om te sien hoe julle manne nou eintlik terugkom na julle alma mater toe, want ek dink baie mense vergeet en hulle stap weg van dit af, maar hoe lekker is dit? Watter posisie het jy gespeel? Nee, ek het nie rugby gespeel, ek het saam met hulle gespeel. O, saam met hulle gespeel. Maar dis 'n baie groot voorreg en ek dink daar is baie mense wat nie hier het nie en deur die jare ondersteun ons mekaar. As jy kyk na die balkies van hoe ons elke jaar nog steeds by mekaar kom. Dis spesiaal. Ons noem dit die FFF, né, en dit is net 'n groot voorreg. Moet daar 'n sensor op dit wees, FFF? Glad nie. Okay. Die wat is dit? First Friday in February. Oh, first Friday in February. Elke jaar kom ons by mekaar. Oh wow. En ons slaap ook. Lekker. Ja. So bly julle fisies nou gaan Randfontein of is Nee. Almal oral? Krugersdorp. Okay, waar is jy? Van der Bijlpark. Van der Bijl. Ek is Krugersdorp. Okay, jy's daar op Krugersdorp. Ja, ek wil net sê ons is so 35 op die groep. Okay. En gemiddeld is dit so 28 wat bymekaar kom van reg oor die land. Waar is die ander? Hulle gaan penalties kry. Ja, in die Kaap, oral. Ja. Ek is van Randfontein. Okay. Ek is ook van Randfontein. Okay, so dan julle is daarom nog wat julle in kontak behalwe vir hierso kuier julle nog steeds almal lekker saam ook. Ja. Dis wonderlik. Manne, dis 'n voorreg. Dankie dat julle saam met ons kuier. Dankie dat julle op die koekblik is en geniet die tyd hier by. Dis amazing. Hierdie skool is in 'n mooi kondisie. Baie, baie goed. Ja, dis stunning. Goeie herinnering. Julle moet hierdie een keer 'n jaar hou, nie elke 30 jaar nie. Ek stem saam. I salute you guys. Well done. Dankie. Vertel ons jou storie.